Ontmoet Frans Conradie. Frans is die eienaar van sy eie besigheid in Pretoria. Maar Frans het 'n probleem en hy is baie ongelukkig. Hy mis die goeie ou dae. Hy wens meer mense wil van sy dienste gebruik maak. In die verlede het Frans sy maatskappye se dienste in die koerante adverteer, uit die plaaslike rugbyspan geborg en hy het die kerkblad help uitgee. In kort, Frans se bemarking het soos 'n bom gewerk, maar nie meer nie. Frans is nou moedeloos. Hy weet almal praat van die internet, van aanlyn bemarking, van 'n webwerf en van Google advertensies. Maar hy het steeds 'n probleem. Want Frans kry niemand wat hom hiermee kan help nie. Of liewer, hy kry niemand wat sy aanlyn bemarking vir hom kan doen teen 'n prys wat hy kan bekostig nie. Die waarheid is dat goeie aanlyn vryskut bemarkingsspesialiste in Suid-Afrika so skaars is soos hoendertande. Diegene wat weet hoe dit werk, hou hulle geheime styf teen die bors. Hulle is nie geïnteresseerd om klein maatskappye soos Fransin te help nie. Hulle jaag net groot kontrakte en groot geld na en hulle kry dit, want hulle kan. Frans se besigheid is nou in die moeilikheid en hy is nie die enigste een nie. Daar is tans duisende klein en groter maatskappye in Suid-Afrika wat in dieselfde bootjie is. Die ergste is, baie van hulle besef dit nog nie eers nie.